Amen. Hallelujah. Holy Spirit, you are great this afternoon. Ek wil vir iemand vanmôre groet wat hierdie Here ken nie. Oh. Ek groet een en elkeen vanmôre in die naam van Jesus. Die Here is hier om my baie diep te maak. As daar iemand is wat geglo het aan die Here 4 jaar gelede, dat is dit sê wat hier staan vanmôre. Ek dink ek kom aan die kant van die Muslim religion. 4 jaar gelede, ek dink ek was swanger, 3 maande swanger met hulle 2 wat daar sit. Tyd het dit nog nie gebied, ek is swanger met 2 lange. Maar ek sê vir julle, my man was gered gewees, ons het net so getrou. Ek as Zulpha, Muslim Zulpha en hy as Erik. Ek dink die Here kom doen so 'n wonderwerk, die Here red eerste sy siel. Ek dink ons het so gedrink die beras as ek moet. Ek wil eens terug dankie, want ek wil eens dink aan die tyd van ek raak naar van myself. As ek dink aan die tyd, ek dink hy word eers gered en ek is upset met hom. Want hoe kan hy nou hierdie Here aan nie, man? Ek weet, die tyd toe ek Moslim gewees het, het ek aan so gat gemaak van al die Christen mense, wat so die Here aandien. Ek dink myself, Jesus, wie is die Jesus? Jo, die beras, het die Jesus vir my gewys wie hy is? Jo, ek sê, hy dien toe die Here, my ma dien die Here, my ma was ook Moslim, my ma dien die Here. En hulle gaan toe kyk, toe hulle het sondags en woensdags aan as hulle kyk. Ek is ook 3 maande pregnant, en die woensdag aan, hy gaat toe kyk toe. Maar, toe ek begin te swanger word, het ek nou begin te sigarette los, ek het nou drank begin te los, want ek kon nie met die, my body kan nie meer gedeel het. En ek dink, een woensdag aan, gaat hy kyk toe. En ek het so die smaakje om saam om te gaan, man. Maar ek is so gewaarig van wat die mense sê van my, ek is gewaarig van, ek is mos Moslim, man. Sy is mos Moslim, en ek het mos nou klom Moslim vrinde, en ek het altyd van hulle gesê, wie ek ek kris raak, julle is mal, ek gaat nooit die doen nie, nooit nie. En ek sê die Here, ek dank die aan, hulle is kyk toe, ek en nog 2 kinders, die ene is 12 jaar oud en die ene is 8 jaar oud, hulle sê vandag saam met my nie. En ek dank die aan, hulle het madrasa gegaan, Moslim school gegaan, en ek dank die aan, sê ek vir hulle, kom ons bid. En hulle sê nog, ja, kom maar, ons gaan nou batsa nou. Ek sê, nie, ek wil nie batsa nie, ek wil bid vanaan. Maar voor ek verder gaan met die, toe ek Moslim was, ek het nie geglo nie, Ali. Ek het nie geglo nie, ek het gedink, as Allah so lief is vir my, hoe kan Allah vir my help toestee? Maar ons bid toe die aan, en ek sê vir die Here, van ek is confused, jong, ek weet nie, ek het so die smaakie, want Chris wil raak, maar ek is gewaarig van die mense, ek is gewaarig van my Muslim family, wat my gaan disown, maar ek sê vir julle, die Here kom vir my die aan, die. Ek bid die aan op 'n woensdag, en ek sal dit nooit vergeet, en ek sê vir julle, die Here kom deel my in 'n droom, die aan, ek droom, ons sit by die kerk, die aan, ons het by die kerk, by die bediening wat ek nou by is, oh jy sê, ek het begint om te sê, ek is all the way van Menenburg, want hulle het nie van Menenburg voorgestel nie, en ons sit toe in Sherwood Park, my bediening, ons sit toe in Sherwood Park, dis nou my droom wat ek kry, wat die Here van my kom gee, en ons sit so, en so sit, ons sit buitenkant op gras, maar by ons kyk wat ons nou is, daar is die gras, en ek sien, hoe vergaan die wereld, die patte begin te so te skeer en in te vang, en ons begin te, en ek begin te bang te word, en ek dink aan my paaste wat ons het, hy stiep die een meisiekind, hy sê vir die meisiekind, gaan maak goed toe reek asseblief, en ons staan toe op, ons beweeg in die kerk, en, maar die kerk lyk soos klaskamervensters, en ons sit en my man vraag vir my die dag, Zulpha, wat dink sy van, toe gaat sy nou, van die wereld vergaan ons nou, en ek kyk vir hom so aan, en ek sê vir hom, jy, ek raak kwaad, en ek sê, nie vir my stupid goed vraag nie, man, en ek dink, met eens ons is weg, ons gaan na huis toe van die kerk af, maar ons is in die karre, die vleende karre, wat ons is en ons beweeg toe huis toe, maar die wereld is besig om te vergaan rondom ons, en ons kot op die huis, daar by my maal huis, en soos ons nog aankoos daar my broer, wat Moslim is, my oudste broer is Moslim, en my stiefpa, hy is ook Moslim, maar hy sê vandag nie met ons, hulle staan buitenkant en hulle is nog besig om hulle eie ding, hulle roep nog en allemaal, en my ma skel met hulle, en my ma sê vir hulle, kan julle nie sien wat gaan aan om julle nie, en hulle is niks gewaarheid van wat my ma sê nie, en ek sê vir my ma, mami, los hulle net so, en ons is in die kar en ons is weg, ons is op, jimmel toe nou, en ek dink ek en my man, ons hou nog handen, en ons is besig om te aanloop, want ons sien hier die licht, en ons hardloop na hier die licht toe, maar die baar is toe ek weer omkijk, toe sien ek weer donker toe om my, en ek dink om myself, joh, waar is ek aan nou, kyk, waar is my man, en my man is hier saam met my nie, en soos ek omkijk, sien ek, ek sta aan eerste in die lijn, maar,
Jo, ek kan nie veel explain nie. Hoe dat lyk daar nie. Al wat ek kan onthou van hierdie droom is lyk en amper soos ek staan op 'n muurtjie, op 'n stukkie muur, maar as dit een mens wat kan loop en soos ek afkyk, sien net ek sulke putte. En ek sien net die refleksie van die vuur wat so daar uitkom. En ek is op die lyn en ek stap en ek sien ek is eerste in die lyn en ek lyk so verwaarloos in my droom mense en ek stap en ek kom face to face met Jesus in my droom en wat vir my en vir Jesus skei is net so 'n ronde put maar die reflection van die vuur kom so daar uit en Jesus sê vir my Zulpha jump en ek sê vir Jesus nee en ek huil voor die Here ek sê vir Jesus nee Jesus ek gaan nie jump nie en Jesus sê vir my jump Zulpha en ek sê nie Jesus en Jesus sê vir my Zulpha het al klomp kansse gehad maar jy wou nie reg gemaak het nie en ek huil en ek smeek die Here en ek sê Here gee my nog 'n kans Here en die Here sê vir my nee Zulpha jump en soos ek jump in hierdie gat in die berg is spring ek terug aarde toe en soos ek op die aarde kom gloop as dit net moslim mense wat ek sien ek sorry hulle soos ek spring aarde toe sê die Here vir my die woorde Zulpha bekeer jou. En ek gestoot terug aarde toe julle en ek huil en soos ek loop sien ek net moslim mense en ek dink die wêreld is nog besig om te vergaan nie ek spring terug aarde toe die wêreld is besig om te vergaan ek sien hoe kom die see oor en ek huil jong van ek weet nie wat om te doen van die Here het nou vir my gesê Zulpha bekeer jou en ek dink ek stap toe ek loop in die patte in en almal wat die Here van my wys in my droom is net moslim mense en ek kry hierdie een dame wat saam na skool gegaan het haar naam is Aida en ek sê Aida die Here het gesê ek moet vir my bekeer maar ek weet nie wat om te maak sê ek vir en sy sê vir my Zulpha ek weet van 'n pastor wat daar bly kom ek neem jou na die pastor toe en ons gaan na die pastor toe sy neem my na die pastor toe ons kom by die pastor se huis en by die pastor is daar 'n winkeltjie en ons skop aan die pastor se jag ons weg die pastor sê gaan weg hier ek wil nie vir julle help nie ons gaan die hele mense wat ek hier kan kom daar wat ek wil gewees het nie jo en ek sê vir julle en ek sê pastor die Here het my gestuur pastor en die pastor maak op het, en die pastor hom sê op die pastor sê die Here het jou gestuur ek sê ja pastor en die pastor vat die Bybel en die pastor ek sê vir hom die Here sê ek moet my bekeer pastor en die pastor vat die Bybel en die pastor slaat so die Bybel op en met hy skrik ek wakker sop nat gehuil maar jo hy was 'n droom mens en ek dink die donderdagoggend ek kan nie weer slaap nie ek kan nie slaap ek sê daai droom het my so in ja hulle sal nie verstaan nie because hy tyd wat ek gespring het kan ek dood gegaan het ek sê daai ja daar die pad wat my vir Jesus geskei het ek kon gejump het ek kon hel toe gegaan het en nooit weer wakker geskrik het in my slaap uit die man hulle sal nie verstaan hoekom ek vanmiddag hier staan in trane nie jare het 'n plan gehad vir my lewe ek dink ek staan vanmiddag hier ek het besef gesê nee man ek nee dis nie vir my nie ek gaan hierdie Here dien nie. Dis die donderdag nie. Dis 'n droom die man. Ek sê vir die donderdag en ek kan nie slaap jong. Jo en ek sien almal kyk hierdie reflection van die vuur. Ek sien hoe staan ek eerste in die lyn en ek sien hoe jump ek aan en hoe brand ek in hierdie vuur. En die Here en almal kyk hoe daai stem Zulpha. Bekeer jou Zulpha bekeer jou. En ek sê vir myself, hoe gaan jy my nie bekeer nie? Ek gaan nie. En ek maak klein nog met die Here. Maar ek sê vir julle, die Vrydag, ek kan nie meer nie. Ek sit by my werk, slukkie Vrydag. En ek begin net te breek by my werk. En ek sê vir my man, maak vir my 'n afspraak vanaand met jou pastor. Ek moet my hart vir die Here gee. En ek dank 4 jaar gelede, 4 jaar 7 maande gelede, op 'n Vrydag, kom gee ek my hart vir die Here. Oh, en ek sê vir julle, die Here is nog nie klaar met my nie. Ek is nog nie daar wat ek moet wees. Maar ek sê vir julle, die Here is nog nie klaar met my nie. En met een en elkeen van ons. Dankie.